Om 'n memorandum te oorhandig omdat dit mos nou die hofverrigtinge is en die persoon wat se naam genoem was deur Anin Booysen spesifiek vandag voorkom, het ons gevoel as gemeenskap ons wil vandag 'n memorandum oorhandig. Alhoewel ons ook Sondag het ons 'n gedenkdiens gehad vir Anin en ons het daar ook 'n memorandum oorhandig aan die polisie. So dit is niets by ons as gemeenskap van Kaap Agulhas om 'n memorandum te oorhandig. Wat is julle boodskap? Wat wil julle oordra met hierdie memorandum? Met hierdie memorandum sê ons nou dat genoeg is genoeg. Ons gaan nie meer hierdie misdade in ons gemeenskappe duld nie. Asseblief, ja, met hierdie memorandum sê. Met hierdie memorandum sê ons as gemeenskap genoeg is genoeg. Ons gaan nie meer hierdie misdade en hierdie ewels in ons gemeenskappe toelaat nie. Ons gaan ons campaign gaan ons intensify. Hoe voel julle oor die jy het gepraat in Engels, jy het gesê dit define nie Bredasdorp nie, dis gruesome hoe Anin vermoor is. Praat 'n bietjie daaroor. Wat ek wou sê is dat dit was definitief, mos nou almal weet, nie die enigste moord in Bredasdorp nie, maar wat die gemeenskap so skokkend laat, is dat hierdie een spesifiek so gruisam was. Ja. Okay.